Is Angie had moest in Serengeti gebouwd nou? Het sy? Ja. Roan hulle daar geblei. Hulle het ook daar gewerk. Hulle is flash. Het hulle verkoop, ja. Dis is 3 miljoen vir 'n stuk grond. Mhm. So hulle is reg flash. Hulle is on our way, my boy. Not yet. Over here with the door open. Not keeping it open. I just want to film these beautiful houses. Oh wow. New area. Nou, hulle moes hierdie klippe gekoop vir al die pilare en dieselfde boustel gebruik. En sy sê hulle sit hoofsaaklik met spinnekoppe. Hoe is dit? Ja. Want hulle gaan daarin. Maar hierso gaan eers die spinnekoppe. Daar kyk hoe mooi is daai. Oh wow, dis jou Carlo. Ja. Dis daddy's car, boys, did you see? Same daddy's car. Sien, maak ek like daai wat hulle die glas so bo sit, want can you imagine hoe nice lig is dit aan die dit maak 'n beautiful lig, ja. Stunning. Wat kos die ouer huise nou soos op pad na hulle skool toe in daai straat? Oh, jy kan daar kan jy kry huise tussen 3 tot 500 huise. Okay, ja, en dis ek dit is my boy. En ek het verdien 'n miljoen keer gesê, dis